Goeiemôre gemeente. Wat 'n voorreg dat ons weer hier by mekaar mag wees in 'n aanbiddingsruimte, die plek waar die Here vir ons gee om by mekaar te kan kom, en ook om so rondom die naam van die Here te wees. Mag dit regtig vandag vir elkeen van ons 'n ontmoeting met die Here wees. Mag dit wat uit die Here se woord uitkom vir ons rigting gee ook in ons lewe. As kinders van God is ons vanoggend natuurlik by mekaar en ons sluit weer aan by verlede week uit 1 Johannes hoofstuk 3 en mag die Here regtig hierdie erediens seën en mag dit tot sy eer en sy heerlikheid ook wees alles wat hier gebeur. Net 'n afkondiging voordat ons verder gaan aan die einde van die woordverkondiging aan die einde van die erediens sal Tommy van der Mest wat voorsitter by Finansies is sal hy vir ons terugvoer gee oor die vorige boekjaar se finansies. Ons het die state teruggekry. Ons het ook die waarde van deursigtigheid in die gemeente en daarom wil ons dit graag ook so met u deel. So indien jy aanlyn ingeskakel is, baie welkom. Dan wil ons tog vir u uitnooi om ook ingeskakel te bly daarvoor. Vir die van u, dis nou sommer net so interessantheidshalwe. Dis ongelooflik die hoeveelheid data wat ons kan sien van mense wat aanlyn kyk. Ek kan presies sien, ek weet nou nie wie almal nie, maar ek kan presies sien tot waar mense in die preek luister. Dan sien ek, die oomblik as 'n mens sê amen aan die einde, dan sit almal af. Hulle bly nie tot aan die einde nie. So daarom die uitnodiging vir elkeen wat aanlyn inskakel, baie welkom ook vir elkeen van u. Vriende, ons ken die storie wat soms in twyfel getrek word van Isaac Newton, wat buite in die tuin is en dan val 'n appel van 'n boom af. Partykeer lei die storie dat 'n appel op sy kop geval het. Nie seker waar dit is nie. Maar vir 'n gewone mens lyk dit nou na 'n gewone gebeure, niks buitengewoon nie. Maar vir Isaac Newton begin dit aan die dink sit. En hy besef maar hy's iets dieper van iets wat hy nie kan sien nie. Hy sien die oorsaak, hy sien die gevolg, die effek, die appel wat uit die boom uitval, van iets anders, van 'n ander oorsaak. En dit gee aanleiding tot Newton se universele wet van swaartekrag. Nou as jy ver gaan terugdink, daar toe jy op skool was, of as dit jou werks- en studierigting was, die wet van swaartekrag. Nou niemand van ons kan swaartekrag sien nie. Nee, ek meen as ons hier is, dan kan ons dit nie sien nie. Maar jy weet swaartekrag bestaan die dag as jy 'n trappie mistrap of oor jou eie voete val. En jy gaan met 'n groot spoed aarde toe. En jy het merke om dit te wys, dan weet jy daar is 'n ding soos swaartekrag. Die oorsaak, die swaartekrag is onsigbaar. Maar ons sien die effek daarvan, nê. Sommige net in ons alledaagse lewe. Geloof is dieselfde. Geloof is onsigbaar. As ek nou vir enige van u van hier sou vra, wys vir my geloof. Waar's geloof? Of as ek vir jou sou vra, wys vir my liefde. Dan kan jy nie vir my gaan wys daar is dit of hier is dit. Maar as ons bietjie verder gaan gesels en ek vra vir jou oor geloof en oor liefde, dan gaan ons begin vertel wat dit doen. Nee, die appel val uit die boom uit of ek val op die grond neer. As ek vir jou gaan vra, wat is geloof, dan gaan jy vir my begin vertel wat dit doen. Wat is liefde? Jy gaan begin vertel wat dit doen. So ons sien nie die liefde nie, maar ons sien wat dit doen. So die oorsprong, die oorsaak word geken deur die gevolg. Deur dit wat ons wel kan sien. Nou Jakobus skryf in sy brief iets hiervan oor geloof. Hy sê, geloof word deur dade gewys. Juis omdat ons geloof nie kan sien nie, is dit nodig dat ons dit kan sien. En is ook vir ons nodig dat ons met ons monde sê wat is dit wat ons glo. Ons moet so 'n bietjie identiteit gee. Want die oomblik wat ek dit sê en wat ek dit hoor, dan raak dit so 'n bietjie meer van 'n realiteit. En in aansluiting met 1 Johannes, nie 'n brief eintlik nie, is meer 'n preek waarby ons gaan stil staan. Skryf die Johannes skrywer in 1 Johannes 5 vers 1 na, elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind
van God. So in aansluiting hierby wil ik vir jou uitnooi om saam met my vandag die geloofsbelijdenis te doen. Ons gaan staan wanneer ons dit doen, en dan is het regtig om te sê, dit wat ons glo, dit wat ons nie kan sien nie, gaan ons woorde gee in hierdie geloofsbelijdenis. Ek wil vra dat u sal staan, daarna kan ons weer ons plekke inneem. Bely asseblief hardop saam met my dit wat jy glo, en ons doen dit in die volgende woorde. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Dankie, u kan weer die plekke inneem. In Johannes 5 gaan verder om te sê, maar elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is 'n kind van God, en elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God lief het en sy gebooie onderhou. Geloof kan ons nie sien nie, maar ons het dit nou bely. En ons gaan later weer terugkom dat geloof hande en voete dade word en ons kan dit sien. Die liefde kan ons ook nie sien nie, maar ons sien wat dit doen. Godse liefde, hy wat ons eerste lief gehad het, vind neerslag ook in ons lewe, en ons het mekaar lief. Kom ons sing ook hiervan, en jy kan net so bly sit, terwyl ons sing lied 250, Gods wet vra al ons liefde vir hom, ons God en Heer, vers 1, 2 en 3. Ons lees ook in 1 Johannes dat God liefde is. En wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Deur die liefde van God word ons ook sy kinders genoem. Daarom is ons 'n geloofsfamilie wat hier by mekaar kan kom en inskakel. En hier oefen ons, hier hoor ons hoe om in die liefde ook te gaan leef. So God verwelkom vir elkeen van ons as sy kinders hier vandag, en hy doen dit in die woorde genade en vrede vir jou van God onse Vader, van Jesus Christus ons Verlosser, en dit alles gebeur deur die kragtige werking
van die Heilige Gees. Amen. Kom ons, maak ons oë toe en dan gaan ons met vrymoedigheid naar die Here toe. Jesus, ons sing dat U groot bo almal is, bo alles. En in hierdie tyd van Pase, dan word ons herinner dat U uit die doodheid opgestaan het, dat U lewe, dat U oorwin het, die dood oorwin het, vir ons sonde betaal het, en dat die Vader vir U verhef het, verhoog het, en die naam bo alle name gegee het, die naam, waar elke tong sal moet bely, en elke knie sal moet buig, dat U die Here is. Here, soos ons aan die begin gesing het, dis U wat ons hier by mekaar bring. Dankie vir elkeen wat hier is, Here, en wat ingeskakel is, want
Here, ergens was U deur die Gees met elkeen van ons bezig om juist vandaag hier te wees of in te skakel. En dan glo ons, Here, dat dit wat uit U woord kom, dat dit voor ons vandaag, voor nou, bedoel is. In ons lewe wereld, of my lewe wereld nou is, dat ek al op pensioen is, morgen moet terug gaan school toe, of die dag daarna, dat ek weer werk moet hervat, morgen, wat het ook al mag wees. Here, laat U woord vir ons toerus, deur die Gees, zodat ons als getrouwe getuies kan gaan leef. Here, U woon in ons, deur die woord en die Gees, en daarom is ons ook nou by mekaar om dit te lees en daarover te dink. Seën dit asseblief in U naam. Amen. Vriende, indien jy jou Bybel hier het, en saam in jou Bybel wil volg, kan jy net soos verlede week oopmaak by 1 Johannes hoofstuk 3. Ons sal weer van vers 16 af saam met mekaar lees, 1 Johannes hoofstuk 3. Ek gaan so, soos wat ons deur die woordverkondiging gaan, gaan ons so by enkele gedeeltes stilstaan en ek sal dit ook so op die bord vir u aandui. Elke mens van ons het 'n basiese diepgewortelde behoefte en 'n soeke na veiligheid en sekerheid. As ek jou nou gou bietjie kan terugvat na 'n jaar en bietjie meer as 'n jaar terug, toe ons ingeperk is in 'n vlag 5 inperking, glo ek jy onthou iets van die onsekerheid wat dit gebring het, nê? En dat ons onveilig gevoel het, en vandag nog, dis hoekom ons hier in hierdie kerkgebou sit met ons maskers aan, nê? Want dit help vir ons om veilig te wees. Maar ons hou nie van ons sekerheid en ons veiligheid nie. En ons sal moeite doen om veilig te voel, om seker te wees. Ons maak seker ons huise is veilig, ons sit alarms in en ons sit allerhande goed op die mure om seker te maak of om ten minste te probeer keer dat iemand nie te maklik in my erf inkom nie. Voertuie word al meer veilig met nog lugsakke en die ontwerp van voertuie raak al meer veilig. Ons soek sekerheid oor ons werk. Ons wil seker wees dat die dag as ek aftree, is daar genoeg voorsiening vir pensioen gemaak. En ook in verhoudings soek ons veiligheid en sekerheid. Dis in ons in, dis deel van ons mens wees. Ons soek veiligheid en sekerheid in ons huweliksverhoudinge, in vriendskappe, in ouer-kindverhoudings, werksverhoudings, en ook in 'n geloofsgemeenskap, soos hierdie waargelowiges by mekaar, ons wil ons veilig en sekerheid hê. Dink nou net bietjie, as jy op 'n Sondag by 'n vreemde gemeente instap, waar jy 'n besoeker is, dan is jy onseker, waar, hoe gebeur dit, waar moet ek gaan sit, en het maak so iets in jou wakker, en as jy weer hier by Hoogland kom, en jy gesit weer op jou gewone plek, dan voel jy veilig. Jy voel welkom, nee. So ons het in ons hierdie ding, ons soek dit. Kinders vooral het nodig om veilig te voel in huisgesinne. In 'n huis waar daar verbaal en fysische mishandeling is, dan beleef 'n kind nie veiligheid nie. So wat is die natuurlike ding wat gebeur, soos wat kinders ook maak, hulle onttrek aan 'n verhouding, en dan kom daar afwykings, gedragafwykings. Want daar is nie 'n verhouding waar ek veilig voel, waar ek sekerheid het nie. Terwyl ons hieroor praat, dink ek is 'n ongelooflike voorreg vir elkeen van ons om 10 teen 1 seker te wees, daar gaan kos by jou huis wees, as jy vanmiddag of later vanoggend huis toe gaan. Daar sal 'n warm plek wees om te slaap vanaand. En daar's baie mense wat nie daai sekerheid het nie. Ons soek daardie sekerheid. Nou as kinders van God, soek ons ook sekerheid en veiligheid en bevestiging van ons verhouding met God. Omdat dit so diep in ons in gewortel is. Ons het nodig om te hoor, ons het nodig om te sien, dat God ons nie wegstoot, wanneer ek sonde doen, of foute maak, of nie, wanneer my gewete my begin aankla dat ek dalk nie goed genoeg is nie, dat ek nie genoeg doen nie.
Ons het nodig om ook zekerheid te hebben. Ik praat uit mijn eigen leven, wat ik gezien heb, en ik is zeker, meeste van u sal daarmee kan identificeren. Wanneer daar nou in ons huis iets gebeur het, en die kinders moet raas kry en een straf kry, hulle moet kamer toe gaan, en ek gesels met hulle oor wat dit is, en hulle kan uiteindelik uit die kamer uitkom, dan het ek nou al opgelet, dan is hulle heeltyd hier om my. Hulle wil heeltyd hier om een mens wees, tot ek op die punt gekom wat ek besef het, maar nou wil hulle eigenlijk net weet, al was papa en mama kwaad, oor dit wat ons gedoen het, het is nog steeds okay. Ons het nog steeds net so lief vir hulle, dit het niks in die saak verander nie. Daai aanvaarding, daai sekerheid, daai veiligheid. As ek op die bank gaan sit en klim hulle onder my arms en het voel of hulle nie nabij genoeg aan 'n mens se lyf kan kom nie. Want wat gebeur as daar nie sekerheid is nie? As jy nie seker is in 'n verhouding, enige verhouding op enige aard waar 'n mens staan, dan raak die verhouding wankelrag, nee. En uiteindelik gaan daai verhouding dood. Dis wat gebeur. So in ons verhouding met God het ons ook die sekerheid nodig. En weet jy, die duivel weet dat ek en jy sekerheid nodig het in ons verhouding met God. Dat ons veilig moet voel. En hy gaan dit misbruik. Jy moet dit weet. Hy gaan vir jou kom aankla in jou gewete. Hy gaan vir jou kom sê, nee wat Pieter, kyk hoe lyk jou lewe man. Jy voel in elk geval ver van die Here af. Kyk wat het jy nou aangevang. Kyk al die groot nood wat ons beleef in die wêreld en in die lewe. En dan gaan hy probeer om die sekerheid en die veiligheid uit hierdie verhouding uit te vat. Want hy weet, as daar nie sekerheid is nie, loop 'n verhouding uiteindelik dood. Nee, daar kom afstand tussen twee partye of meer. So nou kom ons by Johannes. Dit wat ons as 'n brief 1 Johannes het, is eintlik, het ons laasweek gehoor, 'n preek wat Johannes skryf, 'n preek wat gepreek word en toegeskryf word, verskoning en deur gemeentes gelees word, en hy skryf het aan 'n gemeente en 'n gemeenskap, waar daar skeiding gekom het en waar daar onsekerheid was. Die een groep mense wat weggeskeer het, wat weggebreek het, word die gnostici genoem, gnostiek, hulle het geglo, en ek herhaal dit net weer van laasweek, dat ons op dieselfde bladsy is almal vandag, hulle het geglo, Jesus het nie regtig mens geword nie. Dit wat hulle in daai tyd as Jesus gesien het op aarde, was oeverblinderheid, dit was 'n skyn, dit was nie regtig nie. En dan het hulle gesê, maar goed, Jesus was nie regtig mens, so hy was nie in 'n mense lichaam nie, die lichaam is sondig, en ons kan daar niks doen nie. So wat ek doen, maak nie saak nie, al wat belangrik is, is dat ek moet glo. Verder kan hierdie lichaam doen wat hy wil. Dis die groep wat weggebreek het. Die jongens wat achterbly, as ek die taal kan gebruik, hulle kom nou in onsekerheid, is dit wat hulle leer reg, kan ons maar doen wat ons wil? En Johannes sien hierdie onsekerheid, en hy weet wat onsekerheid doen in 'n mens se verhouding met God. En hy skryf hierdie preek. En hy preek dat die bissies bewe. En hy wil vir hulle sê, maar julle kan nog steeds seker wees. En daar is 'n paar goed wat belangrik is. Jy kan nie so, soos hulle sê, net geloof is belangrik nie. Jy moet die geloof ergens kan sien. Jy moet die gevolg daarvan kan sien, die effek daarvan. En dis 'n geloof wat deur liefde tot dade oorgaan in aansluiting by ons visie. So kom ons lees weer van vers 16 af, wat skryf Johannes in hierdie preek, want hy wil sê, dit wat ons doen is regtig belangrik. Vers 16, hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê, ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Dan raak hy baie prakties, wat beteken het vers 17, wie aardse besittings het, en sy broer sien gebrek, hy mag geen gevoel vir hom het nie, hoe kan die liefde van God in hom wees? Ons het laatst ook so'n bietjie daarby stilgestaan. Nee. Want, en dan gaan het verder in vers 18, en dan wil hy op 'n baie mooie manier sê, my kinders, liewe gemeente, liewe Hoogland, liewe broeders en sissies in Jesus Christus, ons liefde moenie net woorde en lippetaal wees, soos daai groepering wat weggeskeer het, nee. Maar met die daad
maar moet met die daad bewys word, en dan in opregtheid. Jy sien, dit moet gesien word. Dit is nodig om gesien te word. En ons sal nou daarby terugkom. Ons het laas week net hierby stilgestaan. Ons sien God se liefde in Jesus Christus aan die kruis, hy het dit afgelê, en wanneer ons ons lewens vir ons broers aflê, nie om te sê ons moet letterlik fisies dalk sterf in die plek van iemand anders nie, Jesus Christus het klaar in ons plek gesterf, maar dat ek juist moet lewe vir my medemens, in liefde, omgee. En dat dit die verskil is van gelowiges teenoor die res van die wêreld. Ons het mense lief en ons tree in liefde op. Wel, omdat God vir ons vra om dit te doen, maar omdat ons iets van Jesus se liefde gesien het aan die kruis, wat alles opgeoffer het. En dan kom dit om te sê, maar ons moet dit uitleef. Dit moet met die daad ook bewys word. Dan gaan dit verder in vers 19. Hierdeur, wat is die hierdeur? Dit wat ons nou net gelees het, een geloof, een liefde, wat dade word. Dis die hierdeur. En hoor nou mooi wat skryf Johannes, hy sê hierdeur kan ons ook te wete kom, dat ons aan die ware God behoort, en kan ons gewete voor hom tot rus bring. Kan ek gou daar stop? Ek wil weer hierdie vers 19 lees. Hierdeur kan ons ook te wete kom, dat ons aan die ware God behoort, en kan ons gewete voor hom tot rus bring. Hoor jy wat doen dit? Hoor jy wat doen, 'n lewe wat dade doen, aan my en jou verhouding met God? Behalwe dat ons reageer op God se liefde, dis die grondslag daarvoor, dat het ook een opdrag van die Here is, dat ons naaste moet lief hê, soos ons self, is daar nog een ding wat bykom, om te sê, maar as jy na jou eie lewe kyk, en jy sien, dat my liefde, die liefde wat God vir my gee, kry hande en voete, en een mond, een oophand, of dit omhels, of het bid vir mense, wat het ook al mag wees, dan is dit vir my, een bevestiging, dat ek een kind van God is. Johannes sê, kyk na jou eie lewe. Kyk of jy die vrug van Godse liefde in jou lewe sien. As jy dit sien, dan kan jy weet, dat jy 'n kind van God is. So ons uitleef van liefde word ook, dis nie al wat het is nie, maar ons uitleef van liefde, dat liefde dade word, word 'n bevestiging vir my en vir jou, dat ons kinders van God is. Dit gee vir ons die sekerheid, geloofsekerheid, dat ons aan God behoort. Kom ons raak gou so 'n bietjie prakties. Dade is precies dit wat het sê, dis wat ons doen. Dis wanneer ek jy vermoe het om iemand anders te help, om 'n nood te verlig, soos byvoorbeeld, en jy so gesien het op die hele Hoogland, daar is 'n groot behoefte in die baba huis hier in die omgewing, dat hulle baba salf nodig het. Ek het op Facebook het bewus geraak daarvan, en dat hulle ou handdoeke nodig het, vir diere wat versorg moet word. Kort sien ek dat die animal shelters kos nodig het, die herwinning van materiale in ons huise, waterbesparing is baie belangrik, en so kan ons aangaan, maar dit raak ook nog meer as dit, dat ons ook in ons omgang met mense uit hierdie liefde leef. Dis ook doen. Dis nie net die noodverligting, he. Dis om vriendelik te wees, om goedhartig te wees, dit wat ons ken as die vrug van die gees. Miskien is dit onmoontlike kinders in 'n klas, 'n moeilike kollega, familielid waar ons ergens so 'n bietjie stry gekry het en vreemde idees het. Miskien help al hierdie goed wat ons doen, dat ons onsself net herinner, daagliks, ek doen dit nie omdat ek moet nie, ek doen dit omdat God se liefde vir my groot is, en ek daarop reageer, en wanneer ek het sien in my lewe, dan weet ek, ek is 'n kind
van God. Maar nou, vers 20. As ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete, hy weet alles. As ons gewete ons veroordeel. Dit is so 'n bietjie iets anders as wanneer ek iets gedoen het, 'n sonde gedoen het, nee, en ek voel skuldig daaroor en ek weet ek het gefouteer. Dis die Heilige Gees se werk, want die Heilige Gees oortuig ons van sonde in ons lewe. Hierdie gewete waarvan jy waaroor Johannes hier skryf is so 'n bietjie iets anders. En dis om te sê maar met tye en is iets wat ek ook beleef en ek glo jy het ook al en indien dit nie so is met jou nie dan preek ek nou regtig vandag vir myself. Maar dit kan gebeur dat ons dit wat ons in ons geloofsbelijdenis sê ek glo. En as ek nou vir jou vra om jou hand op te steek of jy geloofsekerheid het, hoop ek dat ons allemaal dit sou kon doen sê maar ek glo in Jesus Christus. Seun van God, wat gekruisig is en gesterf het en opgestaan het. En ek doen ook, ek leef vanuit hierdie liefde. En dan kom die duivel en hy sê, rarig? Is jy goed genoeg? Doen jy genoeg? Kyk rondom jou, wat sien jy? Jy kan nie 'n kind van die Vader wees nie. Kyk hoe lyk die wêreld nog om ons. Kyk hoe selfsugtig is jy. Doen jy regtig genoeg vir God en die liefde wat hy vir jou bewys het? Kyk het hoe kwaad jy nou weer geword. En dan kom die twyfel. Is ek regtig kind van God? Kan ek seker wees van 'n lewe saam met hom? En dis hier waar Johannes inkom. En hy sê, maar God is groter as ons gewete. God is groter as daai goed. Hy ken en beoordeel die bedoeling van die hart. Hy weet wat in my en jou lewe aangaan. Hy weet wat in ons harte aangaan. Hy weet dat ek en jy uit hierdie liefde probeer leef en dat sy liefde ons hande en ons voete en ons gedagtes en ons hart en ons beers en ons huis en ons gebedskamer en ons dagboek en ons vermoëns en ons gawes en jou voorkeure, jou spiritualiteit dat dit raak. Johannes sê maar, wanneer jy so voel, dan kan ons gewete tot rus bring by God. Want God weet alles. En weet jy, my voorbereiding was dit vir my bevrydend. Want ek ook doen wat ek kan en waar ek kan en wat die Here oor my hart, oor my pad stuur, soos ek glo elkeen van ons doen. En dan ry ek weer en ek sien. En ek vra, wat se verskil maak dit? Help dit? En dan kom Johannes om te sê, jy kan jou gewete tot rus bring voor God. Nou die gevaar hiervan is, dat ons baie maklik weer kan terugstaan en sê, ach nee wat, ek gaan niks doen nie. Ek kan myself oorreed om nêrens laat my liefde tot dade sal oorgaan nie, want die Here sal ons verstaan en die Here sal aanvaar en dis daarom te onveilig en ek kan nie en ek mag nie en hoe dit ook al mag wees. Dis die gevaar hiervan, ons mag dit nooit doen nie. Want die eerste gedeelte wat Johannes skryf is, jou liefde moet dade word, ons liefde moet dade word, hoe dit ook al in jou eie lewe lyk. Maar dan begin ek raak sien, dat ek en jy as individu nie die hele wêreldse nood moet oplos nie. Ek kan nie. Maar in my eie leefwêreld, wat is jou leefwêreld? Dis jou gesin, dis jou familie, dis ons geloofsfamilie, dis jou vriendekring. Dis daar waar jy werk, dis daar waar jy betrokke is. Dis daar waar jy elke dag leef en beweeg tussen mense. En daar stuur die Here oor ons pad en maak ons bewus van mense wat dalk 'n nood het. Van mense wat ondersteuning nodig het. Van mense vir wie gebid moet word. Wat dit ook al mag wees. En as ons net daarin gehoorsaam sal wees, dan verander die wêreld dalk. Dan verander die wêreld
wat uit liefde geleef word. Ons moet net ingestel wees op dit wat die Here op ons pad stuur. En as jy aanklaar ons, dan kom aanklaar ons gewete, dan kan ek het tot rus bring by God, want hy ken my hart. Nie om myself te verskoon nie, maar om rustig te wees voor God. Want kyk wat gebeur, geliefdes, vers 21, as ons gewete ons nie veroordeel nie, so as ek het reg kry om voor God my gewete stil te maak, hierdie aankla, wat gebeur dan? Dan het ons vrymoedigheid om na God te gaan. Precies die beeld wat ek net nou gehad het, nie, my kinders wil weet, dis ok, hulle wil nader kom, nie. So ons kan met vrymoedigheid na God gaan, as ons gewete ons nie aankla nie. En wat ons vra, kry ons van hom, omdat ons sy gebooie gehoorsaam en doen wat hy goed vind. Gee dit vir my een oop kaartje om enig iets te vra van die Here? Nee. As ek regtig in vrymoedigheid na God toe gaan, dan leer ek God se wil ken, en gaan ek in gebed vra wat God se wil is. So ek gaan nie net vir selfsugtige behoeftes bid en vra nie. Ek kan ook eerder vra, Here, wys my waar is die plekke waar my liefde tot dade moet oorgaan. Dis binne God se wil. Help my om liefde te leef soos wat U my liefgehad het. Dis binne God se wil. En daai gebede beantwoord God. Vers 23, en dit is sy gebod. Ons moet in sy seun, Jesus Christus, glo. Ons moet mekaar lief hê oor inkomstig die gebod, wat hy vir ons gegee het. Geloof en liefde. En Hooglandse visie is geloof, deur liefde, tot die dade. Ons sien nie geloof nie, ons sien nie die liefde nie. Ons sien wat het doen. En mag die gemeenskap, mag waar ook al jou leef wêreld jou heen vat, mag hulle iets beleef van wie God is en hoe hy is. Dit is 'n prachtige lied in ons liedboek wat sing, waar daar liefde is, daar is God. Waar daar liefde en deernis is, waar mense dit sien in ons lewe, waar ons dit uitleef, daar beleef hulle iets van God. Vers 24, wie sy gebooie gehoorsaam, bly in God en God bly in hom. Hieraan weet ons dat hy in ons bly. Hy het vir ons sy gees gegee. Ek sluit af. Die Here gee vir ons sekerheid en veiligheid in ons verhouding met hom. En dit gebeur op verskillende maniere. Een daarvan is, dat die doop vir ons bevestig, dat God homself aan ons kom verbind. Ons is gedoop. Het tweede een is, dat die nagmaal een sigbare en een tastbare teken is van Jesus' liefde, wat vir ons gewys is aan die kruis. Daarom dat ons het gereeld saam gebruik ook. Ons dade, dit wat ons doen, hoe ons lewe, gaan vir jou of bevestig dat jy 'n kind van God is, of dit gaan jou laat self ondersoek doen. En dan die laaste, dit wat ons gelees het in vers 24, God gee ook aan ons die Heilige Gees. En hierdie gees wat die Here vir ons gee, getuig saam met ons gees, lees ek in Romeine, dit laat ons uitroep, Abba, dit beteken Vader. Dit oortuig ons dat ons kinders van God is. So mag wanneer ook al die duivel en hy gaan vir jou aankla, weet het, ons moet voorbereid wees daarop. Wanneer hy vir ons kom aankla, wanneer hy vir ons onsekerheid wil bring, onveiligheid. En deesdae is die aanslag nogal redelik as ek die media lees, dit wat mense glo. Groot beweging in Amerika, die Engelse woord is die nuns, hulle glo niks, niemand nie. Partykeer dan wonder 'n mens, is dit wat ons glo reg? Wie sê ons is reg? Wie sê dis nie iemand anders nie? Ander groepering nie, dan bring het my terug na Godse woord, die tekens wat hy vir ons gegee het, en dit wat Johannes sê, jou lewe is 'n bevestiging, kyk daarna, weet, want hy woon in ons, deur sy woord en sy gees. So my gebed is, mag God Drie-enig vir jou verseker, dat jy kind van God is, en mag jy uit daai sekerheid, daai veiligheid, mag ons gaan leef, mag ons geloof deur liefde tot dade oorgaan. Amen.
Here, op ons beste is ons maar onzeker mensen. En so dikwels voel ons onveilig in een gesprek of in besluiten wat ons moet neem. En Here, dit raak ook so in ons verhouding met U, want Here, ons is maar mense wat nie perfek is nie. En daarom aan U die dank, dat U uit genade vir ons iets gee om ons te verseker, dat U vir ons het doop as het teken gee, dat U vir ons een nagmaal gee, dat U vir ons in ons leven ook die dade gebruik om te sê, maar laat dit vir ons een getuienis wees van ons geloof en die liefde wat ons van U afkry. Dank je Heilige Geest, dat U in elkeen van ons is. En Heilige Geest, kom maak U stem harder, maak die getuienis saam met ons Geest harder as enige iets anders. En bevestig in ons dat ons kinders van U is. Here, bring asseblief in een wereld wat vol onzekerheid is oor alledaagse goed, oor praktische goed. Bring vir ons hierdie sekerheid en hierdie veiligheid. Here, dat die toekomst veilig is, saam met U en in U. Skenk asseblief, Here, vir ons hierdie geloofsekerheid. Help vir elkeen van ons, dat ons geloof deur liefde tot dade sal oorgaan, dat het nie sommer iets ver van ons af sal wees nie. En Here, wanneer ons nou iets hoor rondom die finansies wat U aan die gemeente toevertrou het en hoe dit gebruik is, hoe dit spandeer is, wat daarmee gebeur en gaan gebeur, Here, mag dit ook een getuienis wees van geloof wat deur liefde tot dade oorgegaan het en in die toekomst ook sal. Ons bid, Here, dat U vir ons in hierdie week sal gebruik. Here, ons stel ons hande en ons voete en ons oë en ons ore en ons hele lewe, ons hele leefwêreld tot U beskikking. Gebruik ons, Here, dat mense wat honger is, fisies, emosioneel, geestelik, mense wat uitgeput is, mense wat in een of ander vorm van nood is, mense wat onseker is, nou dat hulle siek geword het, mense wat onseker is oor die toekoms, Here, laat ons in ons uitleef ook vir hulle iets van U rustigheid en U vrede bring. Seën vir ons asseblief in hierdie week om ook tot seën te wees. In Jesus naam. Amen. Liewe kinders van God, ontvang die seën van die Here. Mag jy deur liefdesdade verseker weet dat jy aan God behoort. Mag God, wie groter is as ons gewete, jou gewete tot rus bring. Mag jy met vrymoedigheid na God gaan en mag hy jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen. Dankie vriende, mag u 'n wonderlik en 'n geseënde week ontvang.